10 sluise is tans oop by die Vaaldam met nog reën wat na verwagting die naweek in die groot damme in sal vloei. Met die grond wat reeds versadig is en riviere wat vol vloei, kan toestande gevaarlik raak. En onthou, 'n sterk vloeiende rivier is uiters kragtig en moet met respek gehanteer word. Kry maar daai pannekoekdeeg reg, weermodelle dui aan. Van Vrydag tot Sondag verwag ons nog stormagtige toestande aan en af oor die noorde en die ooste van Suid-Afrika. In die Pienkolle kan meer as 50 mm val en ons al reeds vloede waargeneem in dele van Limpopo waar dit gaan reënerig bly Saterdag en Sondag, veral in dele van die Laagveld. Wat is besig om te gebeur? Ons het steeds daai trog wat nou so 'n bietjie meer ooswaarts is en hy bring vog af vanaf die trope en nou het ons ook hierdie mid-latitude cyclone, soos die Engelse sê, wat ook nou eintlik maar soos 'n pomp is en daai trog help om daai vog en storms af te bring oor die noordooste met 'n paar van daai storms wat teen Sondag hewig kan raak. So hier is jou opsomming wat jy Saterdag kan verwag. Ons het aanlandig vloei wat oggendligte reënbuie gaan inbring vir die Weskus, dele van die Wes en die Suid-Kaap. Dan gaan dit stormagtig raak hier in dele van die Oos-Kaap, KwaZulu-Natal en die Vrystaat met nog reën en donderbuie wat aanhoudend gaan val aan en af, veral daar in dele van Limpopo en die Laagveld van Mpumalanga. Dit is ook waar ons 'n geel vlak 2 waarskuwing in plek het en alhoewel die storm is nou nie so hewig gaan wees soos Donderdag en Vrydag in Noordwes en Gauteng nie, weet ons die grond is versadig, so enige reën kan lei na vloede, so daarom het ons daai vlak 2 waarskuwing in plek vir die provinsies. Dan is Sondag soos genoem storm weer gaan beweeg hier oor die grensgebiede van die Vrystaat, asook Mpumalanga en KwaZulu-Natal en ek sal nie verbaas wees as 'n paar van daai storms swaar reën of haal veroorsaak nie, so asseblief wees maar net waaksaam, want daar's hoë onstabiliteit in die atmosfeer. Temperature lyk gemaklik Saterdag oor die land so in die middel 20s, soortgelyke toestande is Sondag, so 'n bietjie warmer hier in die Noord-Kaap en in Kaapstad, maar 'n koelerig en bewolk teen tye oor Lesotho en die suidelike Drakensberge waar temperature onder 20 sal wees. Maandag is dit heelwat koeler, bewolk en reënerig hier in dele van die Vrystaat, Mpumalanga en KwaZulu-Natal en nou baie warm daar in die noorde van Suid-Afrika en die Kalahari met 37 in Appington. Die wind gaan fris suidwes waai al langs die ooskus Saterdag. Hy tel ook so 'n bietjie op hier oor die westelike binneland met 'n suidewind wat ook fris sal waai al langs die Weskus en dan teen Sondag gaan die winde kalmeer oor die binneland, bietjie van 'n fris wind daar vir die noordelike kus van KwaZulu-Natal en die suidooster wat nou weer sterk gaan waai al langs die Weskus. Voordat ons eindig, kom ons vlieg vinnig na die UK toe waar ons weet die Bokke gaan vir hulle laaste wedstryd speel en ons kan sien ons daai reënbande wat die oggend gaan beweeg oor Cardiff en dan gaan dit 'n yskoue dag wees, net 8 grade met ook 'n kans dat 'n paar reënbuie later kan val. So asseblief bly maar net warm as jy daar gaan wees om die wedstryd te kyk. Wel, is al van my af. Geniet jou naweek.